Nou vrienden, ons gaan dadelijk oor tot die skriflesing. Ek wil vir u nooi om met ons saam te lees uit die Here se wonderlike woord uit Matteus die 4de hoofstuk. En as u die Bybel saamgebring het, dan wil ek u vra om dit asseblief daar oop te maak. Matteus die 4de hoofstuk. Ons gaan saam lees. Hier staan van die 12de versie af, maar terwille van tyd, ek sien die oorlosie het geloop, gaan ons net lees vanaf die 17de versie. So as jy die Bybel daar oop het, Matteus die 4de hoofstuk, en ons gaan saam lees vanaf die 17de versie. Dit was die begin van die bediening van die Here Jesus. Matteus 4 vers 17, en daar staan, luister mooi, van toe af het Jesus begin om te preek. Dit was sy heel eerste preek. Hy het begin om te preek. Kom ons sê, dit was sy intree preek. Wat was die thema van sy preek? Hy het gesê, van toe af het Jesus begin om te preek en te sê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. Sy heel eerste openbare preek was 'n preek oor bekering. Mense moet hulle uit hulle sonde tot God bekeer. Vers 18, en terwyl Jesus langs die see van Galilea loop, sien hy, dis Jesus, twee broers, Simon, wat genoem word Petrus, en Andreas, sy broer, besig om een net in die see uit te gooi, want hulle was vissers. En Jesus sê vir hulle, kom agter my aan, en ek sal julle vissers van mense maak, en hulle dadelijk die nette laat staan, en hom gevolg. Ons lees saam net tot sover uit hierdie wonderlike gedeelte uit die woord van die Here. Ek wil graag die aandag vestig vanmôre op een van die verse wat ons saam gelees het, en dit is Matteus 4 vers 19 waar Jesus sê, kom agter my aan en ek sal julle vissers van mense maak. En ek wil baie graag met u praat oor hierdie thema, vissers van mense. Vissers van mense. Die groot prediker Charles Haddon Spurgeon, wat genoem is die prins van die predikers, het by geleentheid hierdie woorde gesê, dis in Afrikaans vertaal en het sê so, hy het gesê, selfs al was ek deur en deur selfsugtig, en het ek vir niks anders omgegee as my eie geluk nie, sou ek, sê hy, as ek kon kies, met Godse hulp, 'n sielewenner wees. Want nog nooit het ek meer volmaakte, oorweldigende, onuitspreeklike geluk in die hoogste graad ondervind, as toe ek gehoor het van iemand, wat Christus gesoek het, deur my te doen. Spurgeon wat skryf, onder al die vreugdes wat hy in die Here Jesus beleef het, is daar een vreugde wat uitstaan bo almal, en dit is, dat hy 'n instrument kan wees, wat God gebruik om ander mense uit genade te red, dat hy die rede mag wees waarom ander mense na die Here toe kom, waarom ander mense die Here soek en uiteindelik gered word. En ek wil dit bevestig en onderstreep, daar word baie vreugdes in die Christelike godsdienst aangebied. Maar daar is 'n vreugde bo alle ander, volgens Spurgeon. Dis die vreugde om 'n visser van mense te wees. Dis die vreugde om ander mense na die Here Jesus Christus toe te lei. Jare gelede, toe was ek nog jonk en blond, het ek in Pretoria Noord gemeente, ons tuisgemeente, Maranatha gemeente, daai tyd gepreek. En daar was 'n dokter se vroukie in die kerk, dokter Potgieter en sy vroukie, en in die week daarna skakel sy my, en ek hoor sy huil oor die foon aan die ander kant, en sy sê, o, dominee, Spurgeon het die waarheid gepraat. Sy sê, ek het vandag
my eerste siel vir die Here gewen. Ek het my eerste siel na die Here Jesus toe gelei in my etensuur by my werk. En o, die vreugde, sy huil van die vreugde, die blydskap. Spurgeon het waar gepraat, sê sy. Daar is geen groter vreugde as om iemand anders na die Here Jesus Christus toe te lei nie. Matthew Henry, die bekende Bybelskommentator, dik boek geskryf, Bybelkommentaar oor die hele Bybel. Geweldige slim man, ontzettende Bybelkennis, ure van studie in die woord ingesit. En Matthew Henry het hierdie woorde gesê, vry vertaal in Afrikaans. Hy sê, ek ag dit, 'n groter vreugde, om een siel na Jesus te lei, as om berge, silver of goud vir myself te vergader. Hy het gesê, as ek nie siele vir Jesus wen nie, sal al my ander suksesse weinig satisfaksie bring. As ek nie siele vir Jesus wen nie, sal al my ander suksesse weinig satisfaksie bring. 'N groter vreugde, sê hy, om een siel vir Jesus te wen, as om berge, silver en goud vir myself te vergader. Ek wonder of die sentiment van die Christelike kerk, kom ons praat nou maar van hierdie gemeente, en van die mense wat in hierdie banke sit, precies dieselfde nog is, na al die jare. Is het ook vir jou so? Belangriker om een siel te wen, as om baie berge, silver en goud by mekaar te maak. Die satisfaksie in jou lewe, wat veroorsaak dit? Wereldse dinge of om een siel vir die Here Jesus Christus te wen en te bereik. Ek praat met jou oor die thema vissers van mense. En in hierdie vers, Matteus 4 vers 19, is daar 'n uitnodiging van die Here Jesus. Hy rig dit eers aan Johannes, Andreas liewer en Petrus, kom agter my aan, dis die uitnodiging. En daar die uitnodiging rig ek vanmôre aan u hulle wat hier sit, kom agter die Here Jesus aan. Dis die uitnodiging. Hier is ook in hierdie vers 'n belofte. Die belofte is, en ek sal julle vissers van mense maak. Die uitnodiging is, volg Jesus. Die belofte is, terwyl ek hom volg, maak hy my 'n visser van mense. Terwyl ek hom volg, maak hy my 'n visser van mense. Luister, volgelinge van die Here Jesus Christus, wat sy voorbeeld in die blaaie van die Bybel bestudeer en het proefondervindinglik navolg, terwyl hulle sy voorbeeld na kyk, dit bestudeer, dit sien en doen soos hy gedoen het, terwyl hulle dit doen, werk God deur sy gees in daardie harte om mense vissers van mense te maak. Dit is immers sy belofte, hy sal van my en van jou een visser van mense maak. Al wat ek en jy moet doen is, ons moet die voorbeeld van die Here Jesus volg. Sy belofte is, hy maak van ons vissers van mense. Ek hoef myself nie een visser van mense te maak nie, ek kan nie, maar hy kan, hy sal. Wanneer ek die Here Jesus volg, sal hy in my werk, hy sal van my maak een visser van mense. Dit is waarom die welbekende Dr. R.A. Torrey by geleentheid geskryf het, vertaal in Afrikaans en gesê, hoe durf jy jou, 'n volgeling van Jesus Christus noem, as jy nie siele soek en wen, of immers hard probeer om dit te doen nie?
Hoe durf je jou een volgeling van Jezus Christus noem? Als jij niet zielen soek en wen, of aard probeer om dit te doen nie, want Jezus het gesê, volg mijn voorbeeld, Jezus was een zielenwenner, hij was een zielenzoeker. En als ik hom volg, sê hy, maak hij mij ook soos hij een visser van mensen. Hierdie vers het een uitnodiging, en dit het een belofte. En ik wil baie graag een bykie nou na die voorbeeld van die Heere Jezus Christus gaan kyk. Kom achter mij aan, loop in my voetspore, volg my voorbeeld, doen soos ek gedoen het, en as jy dit doen, dan maak ek jou, een visser van mense. Wat is die voorbeeld van die Heere Jezus Christus? Wat ek en jy moet navolg, zodat hij ons een visser van mensen kan maken. En die eerste waarna ik wil verwijzen is, Jezus was een zielenzoeker. Hij het gesoek naar mensen wat verloren is. En die tekst in Lukas 19 vers 10, wordt verteld in die verhaal van die kort mannetjie, Zacchaeus. Die hele verhaal het om in Jericho afgespeeld. Toen Zacchaeus, wat te kort was om die Heere Jezus te zien, in die boom geklim het om die Heere Jezus te zien. Jezus het die stad Jericho bezoek. Hij was een zielenzoeker. Waarom het hij die hele land gegaan, van dorp tot dorp, van stad tot stad, ons lees, hij het die evangelie verkondig. Waarom het hij van dorp tot dorp gegaan, hij het zielen gesoek om te wen. En toen hij in Jericho inloop, het Jezus sy soekende oog in die boom, het was een vyeboom, ingekyk en daar was een kort mannetjie. En Jezus het dieper gekyk as om net die postuur, die kortheid van die mannetjie raak te zien. En hy het vir hom gesê, Zacchaeus, maak gauw, klim af, ek moet vandaag bij jou aan huis gaan. En in daar die selle context staan hierdie vers, Lukas 19 vers 10, as Jezus sê, die Seun van die mens het gekom om te soek en te red die wat verloren is. Jezus soek verloren is. Jezus gee om vir hulle wat blindelings helwaarts afstroom en hulle weet het nie. Jezus soek mense wat verloren is. En ons lees dat daar een geleentheid was dat die Heere Jezus Nathaniel gezien het. En jy lees het in Lukas, verskom in Johannes 1 vers 49, en waar Lukas van Nathaniel, Jezus van Nathaniel sê, ek het jou gezien, toe jy onder die vyeboom was. Die een was in die vyeboom, en die ander een het onder hom in die koelte gesit. En Jezus het iemand onder een vyeboom gezien sit, en gezien die man het een behoefte, want hy het een soekende oog om die mense met behoefte raak te sien, zodat hulle gewen kan worden. Die Heere Jezus het samen met sy disciples oorgevaar in die skuikie na die land van die Gadareners, lees ons, oorkant die see van Galilea. En toe hy in die landstreek van die Gadareners kom, kom daar een man naar hom toe, een duivelbesetene, een akelige soort mens, verstoot door sy samenleving. Maar Jezus het voor hom omgegee. En die Heere Jezus het daar die man verlos daar die dag. Hij het als een nieuwe mens verloste daar weggegaan. Jezus het oorgevaar na die landstreek van die Gadareners om net één ziel daar te gaan wen en soek. Die besetene van Gadara, dit lees jy in Lukas 8 vers 26. Jezus was een zielenzoeker. Leonard Ravenhill, wat een bekende herlevingsprediker was,
Hierdie man, dit was nie lekker om na hom te luister nie, maar die Heer het om kracht te gebruik. Dis nou Leonard Ravenhill. Hy het skerp woorde gepraat. As jy na die man luister, dan sny sy woorde deur jou siel. En Leonard Ravenhill het gesê, vandagse Christene is meer sielingsoekers as sielesoekers. Hulle soek meer geld, hulle jaag meer geld. As wat hulle siele vir die koninkryk van die hemel soek. Dis wat Ravenhill, Leonard Ravenhill gesê het. Jesus was 'n soeker na verlore siele. Volg sy voorbeeld na. Sal jy vir die Here vra, Here, wys vir my vandag waar ek beweeg tussen mense, wie is die behoeftige mense? Gee my 'n geoefende oog om 'n siele soeker te wees. Om die mense met behoefte raak te sien, in die skares waar ek beweeg in hulle, wat met my skouers skuur elke dag, om in hulle harte die saaikies te saai van die evangelie, om hulle vir die Here Jesus Christus te bereik en te wen. Volg Jesus se voorbeeld, doen soos hy gedoen, en dan maak hy van jou een visser van mense. Die tweede voorbeeld is, Jesus het dikwels probeer om diezelfde mense te bereik. Hierdie vers van Matteus 23 vers 37 is die bekende teks waar Jesus oor die stad Jerusalem gekyk het en geween het. En toe het Jesus dit gesê, daar is 'n spesifieke plek op jou Olyfberg as jy van bo af afkom, bietjie van die kruin af, amper halfpad, waar Jesus hierdie woorde uitgespreek het. En hy het gesê, Jerusalem, Jerusalem, hoe dikwels wou ek jou kinders by mekaar maak, soos een hen haar kuikens onder die vlerke, maar julle wou nie, ek wou, maar julle wou nie. En Jesus het dikwels, ek wil jou aandag vestig op daardie woordjie, dikwels, hy dikwels met dieselfde mense gepraat. Hy dikwels met die stad Jerusalem en sy mense gepraat. Hy het op die stad Jerusalem se strate geloop en gepredik. Hy het in die tempel daar gepredik. Jesus het dikwels daar dieselfde mense probeer bereik. Hulle wou nie luister nie. Hulle het hom uiteindelik verwerp. Hulle het gesê, weg met hom, kruisig hom. Maar dit verander niks daaraan, dat hy telkens probeer het om dieselfde mense te bereik nie. Dikwels probeer. Hoeveel keer het u al probeer om 'n sekere gesinnetjie, 'n sekere familie, 'n sekere vriend, vriendin te bereik. En toe jy die eerste poging aangewend het en hulle het gesê, nee, dankie, ons stel die belang nie in jou afgesit het, in jou koue skouer gegeet, wat het jy toegedoen? Gesê, wel, ek is onskuldig aan hulle bloed. Terwyl die Here Jesus het omgedraai en weer, met hulle gepraat, om elke keer verwerp te word deur hulle, om elke keer verag te word deur hulle. Jesus het dikwels met dieselfde mense gepraat, hy het dikwels 'n poging aangewend om dieselfde mense te bereik, en ek en jy moet nie moeg word nie, ons moet nie moedeloos word nie, wanneer mense die eerste keer, of die tweede, of die derde keer nie positief reageer, wanneer ons vir hulle die evangelie van Jesus wil bring nie, en wanneer hulle nie wil bekeer nie, moet ons nie sê, wel, ek het nou genoeg van jou, ek het klaar met jou gepraat, ek het my kant gebring nie, ons moet dit nie sê nie. Ons moet weer en weer in liefde uitreik na hulle. Dikwels! Dis die voorbeeld van die Here Jesus Christus. Die derde voorbeeld van Jesus is dat Jesus het die geleentheid aangegryp. Elke geleentheid wat opgedoen het om iemand anders te bereik en te bearbei, het die Here Jesus aangegryp.
Hij het niet die geleentheid voorbij laat gaan nie. En hierdie vers, Johannes 4 vers 6, kom uit hierdie verhaal waar Jezus met zijn disciples op reis was. En toen hij bij die fontein van Jacob meen ek gaan sit, hij was moeg, want Johannes 4 vers 6 sê, Jezus het, omdat hij moeg was, bij die fontein gaan sit, en zijn disciples het naar die stad Sigar gegaan daarna by om voedsel te gaan koop. Jezus het een lichaam gehad soos ek en jy. Hy kon ook moeg worden. Daai tyd het hulle nie met motors gery nie, met voete geloop. En as hulle dalk 'n klomp kamele kon kry, maar dit lees ons het dit nooit gebeur. Ons lees nie dat Jezus dit ooit gedoen het nie, behalwe een keer op een donkie gery van die Olijfberg af in die stad, en dis al. Met die voete geloop. Moeg geword. Maar terwijl hy, in die middel van die dag, die son was warm, sê die Bijbel, bij die fontein sit om te rus, en sy disciples die stad in is om voedsel te gaan koop, kom daar een vrou van slechte reputatie, een vrou wie sy huwelike telkens misluk het, 7 keer, een vrou met wie die hele stad en sy mense gespot het, een vrou van reputatie, een vrou wat in die middel van die dag water gaan skep, omdat sy nie saam met die ander vrouwe wil kom nie, want hulle spot met haar, en hulle is bang, sy sal dalk hulle manne ook vat. Sy kom alleen in die middel van die dag, want er niemand gaan nie, op die warmste van die dag, om water te gaan skep, en by die selfe fontein of put is die Heere Jesus Christus. En toe die Heere Jesus haar sien, sy soekende oog deur haar kyk, sien hy, hier is iemand met behoefte. En die Heere Jesus gryp die geleentheid aan. Hy vra vir haar, gee vir my asseblief water om te drink. En sy, wat baie goed bekend was met die gebruike, vra vir hom, hoe is dit dat u, wat een Jood is, vir my, wat een Samaritaan is, water vra om te drink? Jezus sê wel, as jy geweet het wie dit is wat vir jou vraag, geef my water om te drink, dan het jy vir my gevra om vir jou water te gee, lewende water om te drink. En sy kyk om soos, sy sê, maar u het nie eers een skepting nie, en hierdie put is diep, waar vandaan kry u nogals hierdie water? En uiteindelik kom die Heere Jesus by die punt waar hy sê, die water wat ek gee, is lewende water. En het sal in jou een fontein word, jy sal nooit weer dors kry nie. By die punt waar sy vir hom sê, gee my daar die water. Wat sou ek en jy gedoen het as ons daar by die put was? Die vrou kom daar, ons is moeg, ons het ver gereis, is warm. Sou ek dalk my moegheid voorgestoot het, as een verskoning. Ek is nou te moeg, kan nie nou met hierdie siel praat nie. Sou ek dalk gesê het, nee, dit is nou helemaal te warm, sjoe, kan nie nou met hierdie siel praat nie. Wat sou ons gedoen het? Sou ons dalk gesê het, wel, ek wil nie met hierdie vrou geassocieer word nie. Ek wil nie, he, mense moet my sien, met haar praat nie. Verskonings, verskonings, verskonings. Jesus het nie sy lichamelike moegheid voorgestoot as 'n verskoning. Hy die geleentheid aangegryp. Hy, al het hy geweet wat die reputatie van hierdie vrou was, het nie verskonings nou aangebied nie. Hy het die geleentheid aangegryp. Al was het warm, Jesus het die geleentheid aangegryp. Jy weet, vir party mense is het te vroeg om met iemand te praat. Vir ander is het weer te laat om met iemand te praat. Vir party mense is het te koud om met iemand te praat. Vir ander is het weer te warm om met iemand te praat. Vir party pas het net nie by hulle status nie, jy weet, hulle publieke status, om met iemand oor sy siel te praat nie.
verskonings, verskonings, en die geleenthede val deur hulle vingers. Jezus het die geleentheid aangegryp. Kom achter mij aan, sê Jezus. Ik maak jou een visser van mensen. Die vierde voorbeeld van die Heere Jezus is dat hij gebid het voordat hij zielen gewin het. Hij was niet een zielenwinner nie, hij was ook een bidder. En de mens leest het in hierdie verse, Markus 1 vers 35, 38 en 40. En daar staan vers 35, en vroeg in die morgen, nog diep in die nacht, het Jezus opgestaan, uitgegaan, naar eenzame plek vertrek en daar gebid. Vers 38, en toen het begin een lucht word, het is de disciples wakker gemaakt, vir hulle gesê, kom, laat ons uitgaan naar die naburige dorpen en steden, dat ons daar kan preek, vers 50, vers 40. So die Heer Jezus so die rest van die dag naar die naburige dorpen en steden gaan, en hij zou die evangelie van die koninkryk preek soos hy telkens gedoen het. Hy zou bekering gaan preek soos hy telkens gedoen het. Maar voordat hij daar die dag uitgaan om te gaan preek en siele te zoeken en siele te winnen, het hy vroeg in die morgen sy knieën gaan buig, het hy begin bid vir die werk wat hy daar die dag moet doen, het hy die Heere sy seën gevra om ander mense te kan bereik, terwijl hij uitgaan om die saad te gaan saai en die evangelie net te trekken en siele te gaan zoeken, het hij vooraf die Heere gesoek. Hij het eerst met God gepraat oor mensen, voordat hij met mensen gepraat het oor God. Sielewen is een moeilijke taak, vrienden, maar dit is veel moeilijker wanneer jij niet bid nie. Wanneer jij niet een biddende sielewenner is nie. En laat ons onder geen illusies verkeer nie. Siele word in die hemel ingebid, hulle word nie daarin bearbeid nie. Ja, je moet nog die bearbeidingswerk gaan doen. Ja, je moet nog die predikingswerk gaan doen. Je moet nog die siel gaan zoeken en die evangelie deel. Maar mense word in die hemel ingebid. Sonder gebed is evangelisatie een mislukking. Sonder gebed is sielewen een mislukking. Gebed lei my na die regte siele. Gebed berei die siele voor. Gebed berei my voor, sodat ek die instrument kan wees wat die Heere God gebruik om daar die mense uit genade te bereik en te wen. Daar was een sendeling in die oosterse sendingvelde met die naam van John Hyde. Hulle het later zijn naam verander na Praying Hyde, biddende Hyde, omdat hierdie man gebid het vir die redding van siele. En waarschijnlijk is het een van die mensen wat die meeste gebid het, as ons hulle nou mag met mekaar mag meet. Maar hierdie oud elke dag een siel vir die Heere gevra. Hy het gebid 1 jaar en gesê, Heere, 1 siel elke dag van hierdie jaar, 365 siele hierdie jaar vir u. En elke dag het hy 1 siel gesoek om te wen. Die tweede jaar het hy gesê, Heere, hierdie jaar soek ek elke dag 2 siele vir u. En hy het gebid, elke dag gebid, die Heere daarvoor vertrouw. En as hy in die aand by sy slaapplek kom en hy dalk net 1 gekry en nie 2 nie, dan het hy op sy knieën geval en gesê, Heere, wat nou? Ek vraag 2 siele vir u. En dan het hy opgestaan en in die aand in die gehuggies gaan rondloop tussen die mense, totdat hy die behoeftige siele gevind het en hulle gewin het. Die derde jaar het hy 3 siele elke dag gevra. Die vierde jaar het hy 4 siele elke dag gevra. In die vierde jaar het hy daardie jaar meer as 1000 siele vir die Heere gewin. In 1 jaar, Praying Hyde. Wat was sy naam? Sy geheim. Gebed. Gebed. Dit is die voorbeeld van die Heere Jezus Christus. Die vijfde voorbeeld, Jezus het sy leven afgelê om ander mense na die Heere toe te bring. Vrienden, ek wonder baie keer of u besef, wat is die prijs wat die Heere Jezus betaal het, sodat ander mense gered kan word? Dit is een prijs van selfverloning. Dit is een prijs van opoffering.
Nie net het hy hierdie prijs aan die kruis betaal nie, maar in sy aardse bediening het hy nie gedoen wat hy wou nie. Selfverloning, selfopoffering. Hy het gedoen wat sy vader wou gehad het hy moet doen op aarde. Ek praat van die voorbeeld van die Here Jesus Christus. Jesus het by geleentheid gesê, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, dan bly dit alleen. Maar as jy wil hê die koringkorrel moet vrug dra, daar staan, en as hy sterf, dra hy veel vrug. Die voorwaarde vir veel vrug is sterf. Jesus het nie net letterlik aan die kruishout gesterwe, en as gevolg van sy sterwe, kan daar baie mense gered word nie. Maar Jesus sê vir jou en vir my, ek en jy, as ons wil hê, ons lewe moet vrugte dra, ons moet talle siele vir die Here kan wen, dan moet ons in onsself sterf. In jou trots moet jy sterf. In jou skaam wees vir mense moet jy sterf. Jy moet sterf in jou idees, jy moet sterf in jou methodes, jy moet sterf in al jou planne, in al jou ideale, terwyl jy vir ander lewe. Dis die ouens wat die vrug gaan dra. Sterf. Sterf, mense. Volg die Here Jesus Christus se voorbeeld. En ek wil u net lees wat het David Breinhart geskrywe, terwyl hy 'n jong man was, wat hierdie geheime verstaan het, om siele vir die Here te wen, te bereik. En vooral sterf van jou ideale. Een jong man, wat sy leven gegee het om onder die barbaarse Indianen van die Amerikas te gaan werk. Bloeddorstige, barbaarse, duivelbesete, dronk, besope Indianen. En David Breinhart het sy tentjie onder hulle gaan opslaan. Hy kon nie hulle taal praat nie. In die nachte het hy op een stukkie beervel gelê, hande en voete en gebid, dat hier die toesterige besope dronk in die hane gered sal word. Self sterwe. En toe skryf Breinhart hierdie woorde. Hy sê, dit kon my nie skeel, onder watter lewensomstandighede ek gebuk moet gaan. Of watter ontberinge ek moet verduur nie. As ek toch net siele vir Jesus kon wen, in my drome het hierdie saak my voor die gees gekom, en bedag sit ek daar oor geloop en dink, ek het vurig verlang om soos 'n brandende fakkel in die diens van God te staan, en om sy koninkryk uit te brei, totdat ek my laaste asem uitblaas. En in hierdie woorde hoor jy, sterf. Dit maak jy aan my saak wat ek gaan opoffer nie. As ek net siele vir die Here Jesus kan wen. Jesus het gesê, kom agter my aan. Ek maak jou 'n visser van mense. En jy sal die grootste vreugde wat 'n mens op aarde kan belewe, sal jy beleef. Om 'n visser van mense te wees. Ek haas my die laaste een, Jesus het onder die salving van die Heilige Gees gewerk. Nou vriende, weet jy, die Here Jesus gee vir ons, God gee vir ons nooit 'n taak, as hy nie ook vir ons 'n toerusting gee, om daar die taak te vervul nie. Die Here God weet maar te goed, wat 'n materiaal is ek en jy, wat 'n stoffasie, ons is stof. Ons misluk, ons is net mense. Daarom sal hy ons nie net roep en stuur en 'n voorbeeld gee en sê, volg my nie, maar hy sal ons ook 'n bekwaammaking gee, 'n toerusting, 'n salving van sy gees. En hy het self hierdie pad, hierdie voorbeeld geloop van 'n salving om andere te kan bereik. Kyk een bykie wat staan daar in Handelinge 10 vers 38 met betrekking tot Jesus van Nazareth. Hoe God hom gesalf het.
met die Heilige Geest en met kracht. Daar was een punt in Jezus' leven op aarde, dat God om uit die hemele toegerust het, gesalf het. Wanneer dit gebeur, jy lees het in Lukas 3 vers 21 en 22, en het was terwijl net nadat Johannes die doper voor Jezus gedoop het, en Jezus bij de Jordaanrivier gebid het, het daar uit die hemel iets soos 'n duif op hom neergedaal. God het hom gesalf. God het hom toegerus. Hij, al was hij die seun van God, al was hij sondeloos, het hij nog een toerusting nodig gehad. Hoeveel te meer het ek en jy wat sondige mense is, wat baie keer teleurstel, hoeveel te meer het ek en jy nie een salving nodig nie. Ek praat van die vervulling met die Heilige Geest, die doping met die Heilige Geest, wat iets werkelijk is wat een mens op een punt in jou leven kan krijgen. Jezus het gesê, julle sal kracht ontvang, wanneer die Heilige Geest oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Judea, Samaria, en tot aan die uiterste van die aarde. Daar die Heilige Geest wat oor my kom, die Heilige Geest wat my vervul, die Heilige Geest waarmee ek gedoop word. Dit was Paulus wat vir die gemeente in Efese geskryf het, Efesiërs 2 vers 1, en julle het God levende gemaakt wat dood was in julle misdade en julle sonde. Die Heere het die ouwens gered, die lidmate van die gemeente. Efesiërs 2 vers 8, uit genade is julle gered hierdie geloof, dus net julle self, en gave van God nu die werken nie, zodat niemand mag roem nie. Efesiërs 3 vers 19, om hierdie rede buig ek my knieën voor die God en Vader van ons Heere Jesus Christus, dat julle vervul kan word tot al die volheid van God. Efesiërs 3 vers 14 en 19. Paulus is op sy knieën vir die gemeente, dat hulle vervul kan word, dat hulle vervul kan word, tot al die volheid van God. Efesiërs 5 vers 17 en 18. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Heere is. Moet nie dronk word van wijn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Paulus skryf vir mense wat reeds lidmate van 'n kerk is. Hulle is reeds gered. En dan bid hy dat God hulle sal vervul. En dan gee hy vir hulle 'n opdrag dat hulle met die Gees vervul word. Luister, die van u wat vanmôre hier sit, wat werkelijk gered is, mag ons genoeg vir julle bid dat julle vervul mag word met die Heilige Gees. Mag ek vir julle die opdrag gee van Efesiërs 5 vers 18. Word met die Gees vervul. Jy het of een geesbeheerde lewe of een vleesbeheerde lewe. Jy word of aan die begeertes van jou vlees aan jou neus rondgelei. Jy word die speelbal van jou eie begeertes. Jy doen net wat jou lichamelike begeertes vir jou sê en punt. Net dit wat vir jou aangenaam en lekker en aangenaam is, dit sal jy doen. Jy word net die speelbal van jou begeertes. Is jy een vleesbeheerde mens, of is jy een geesbeheerde mens? En toegerus met die Heilige Gees, om een sielewinner te wees. Jezus was self ook toegerus met die Heilige Gees. Kom achter my aan, volg my voorbeeld, doen soos ek gedoen het. Ek maak jou een visser van mense, het Jezus beloof. Al wat jy moet doen is, volg Jezus' voorbeeld. Wat hy sal doen is, hy maak jou een visser van mense. Ek sluit af, vriende. Ek lees vir jou een gedig, wat ek baie jare al voorlees en gehoor is, soos hierdie. En die gedig sy naam is Versuim. En daar staan, heel vroeg op een koel lente môre, het die heiland hier by my kom staan. Die saad van my woord moet gesaai word, hoe lyk het my kind, sal jy gaan? Maar ek pleit, Here, wag nog een rukkie, die jeug bied my nou toch soveel. Ek beloof, as die lente verby is, dan kom doen ek verseker my deel. Teen dagbreek een mooi somersmore, het ek hier duidelik oor sê.
die saad reeds gesaai moet verzorg word, en jou bystand, my kind, moet ek hê. Maar ek antwoord, ach, dierbare meester, die son het so pas begin skyn, my deel van die werk sal gedoen word, as die somerse glorie verdwijn. Die herfst het gekom met sy kleure, en weer het hy by my gestaan. Die oes is nou ryp, so vermaan hy. Daar is kans nog vir jou om te gaan, maar Heere, die herfst met sy kleure, ek moet het geniet eer dit gaan, nog net hierdie paar dae van sonskyn, en dan kom ek oes van die graan. En toe, in die winterse koue, kom die meester nog eenmaal by my. Daar buiten was alles verdor nou, met sneeuw oor die landskap versprei. Kyk meester, hier is nou die dienskneg, nou eindelijk gereed om te gaan. Maar bedroef skud die meester sy hoof net, in sy oë verskyn daar 'n traan. Die oes is verby, ja, vir ewig, vir goed het die winter gekom. Die saaitjies wat jy moes gesaai het, lê nou sonder vrugte of blom. Jou tyd is verspeel, ja, met niks doen. My pleitstem het jy nooit verstaan. Maar wat van jou eie gewete en die graan wat verlore moes gaan. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Dierbare hemelse meester, u het gesê, bid dan die Here van die oes, dat hy arbeiders in die oesland sal uitstuur. En as leraar, medeleraar van hierdie gemeente, kom bid ek nou vir die arbeiders wat u moet voorsien vir die oeslande. En hier sit ons lidmate en besoekende vriende vanmôre voor u aangesig, o Here. Ek bid dat u hulle sal roep, want ons kan hulle nie roep nie. Dat u hulle sal trek om u voorbeeld na te volg, want ons kan dit nie doen nie. Dat u in hulle sal werk om te wil, want ons kan nie in hulle werk. En dat hier mense, manne en vroue en seuns en dogters uit hierdie gehoor in die oeslande van ons wêreld sal ingaan. Hier in ons eie omgewing, waar hulle woon, waar hulle werk, waar elkeen van hulle met mense skouers skuur. Ek bid u, Here, dat u arbeiders sal opwek. Manne en vroue wat sal sê, ek gaan Jesus volg. En ek gaan 'n visser van mense word, omdat hy my een sal maak as ek hom volg. Ek vertrou u seuns en u dogters aan u toe, Here. Ek vra na u werking in hulle harte. Ek bid dit alles in Jesus se wonderlike naam. Amen.